Goeiemôre, good morning. Ja, dis die uittreksel uit Vryheid, dis 'n nuwe stuk van my en dis die derde uittreksel wat ons vandag gekyk het. And I hope you're enjoying the story, you're following it, and if you're here for the first time, I hope you were able to pick it up. Last week, we come to the conclusion of it. Ek neem al hierdie paar Christene vanoggend hier in die gehoor. Ek gaan nie julle vra om julle hande op te steek as jy 'n Christen is, 'n kind van die Here nie. Maar as jy 'n Christen is, dis dan fantasties om 'n kind van die Here te wees, is dit nie? Nee. Jy mag reageer as jy 'n Christen is. OK, daar's 'n paar Christene wat sê dit is fantasties. Dit is absoluut wonderlik. Ek bedoel, jy's 'n kind van die Here, jy weet jy gaan eendag hemel toe. Alles gaan net goed. Ek bedoel, jou kinders is altyd soet. Hulle kom al hulle vakke op universiteit, hulle kry A's vir al hulle vakke op in op skool, né? Hulle luister as ma en pa praat. Jou vrou is altyd lief vir jou, jou man is altyd lief vir jou. Hy's gek oor jou. Hy bederf jou met koffie elke oggend in die bed. Dit is hoe dit met 'n Christen gaan. Altyd net wonderlik goed. Jou werk is fantasties. Jou kollegas werk altyd so saam. Hulle luister na jou. Hulle love jou input, né? Dit is die waarheid. Hulle kyk by almal sulke dowwe gesigte en toe oë. Nee, dis nie die waarheid nie. As jy hulle dan vrygekyk het, daai uittreksel Vader Kolbe was 'n Christen of hy's 'n Christen. En dit het nie met hom so goed gegaan nie. Hy het rond in 'n Auschwitz vir sy geloof. Hy was nie eens 'n Jood nie, maar omdat hy nie sy geloof in Jesus Christus wou versaak nie, het die nasies hom gevang en saam met die ander Jode in Auschwitz gevat. En Vader Kolbe is 'n historiese karakter. Hy het regtig geleef. En die stuk is gebaseer op ietsie wat daar in Auschwitz gebeur het. Dit gaan julle volgende week sien. Maar om 'n Christen te wees is nie altyd maanskyn en rose nie. Dit gaan nie altyd goed nie. Ek onthou in my lewe 'n klompie jare gelede het ek deur 'n geweldige krisis gegaan. Dit was 'n storm in my lewe. My lewe het op daai stadium gevoel asof ek groot gaas. Ek het nie geweet of ek kom of gaan nie. Dit het gevoel asof die storms en die branders, die golwe en die wind net te veel is vir my. En ek het nie geweet wat ek kan doen nie. Ek het 'n jaar was ek predikant in 'n NG gemeente en die Here het my daar geplaas en toe die Here vir my gesê maar daardie is nie jou roeping nie. Jou roeping is nie 'n gemeente predikant nie. I'm calling you to go into a drama ministry because that is the gift that I've given you. So you must use that. So wat ek toe moes doen is ek het my sekuriteit moes prys gestee. My sekuriteit van 'n salaris kry by 'n kerk, by 'n gemeente elke maand, 'n huis wat ek kon bly, 'n motorsubsidie, 'n telefoon toelaag, al daai goeders moes ek meesit. Dit het nogal my 'n tydjie gevat voor ek bereid was om dit te doen. Dit het nie sommer net so gebeur nie. Ek moes doodseker maak dit is die Here se wil. Dit is wat hy wil hê ek moet doen. Because I wanted to be in the center of his will. Maybe I believe that if I'm in his will, things, that's the best place to be. That's the safest place to be, don't you think? To be in the center of God's will is the safest place. Maar ek het agtergekom dit is nie. Want ek het my pos bedank by die gemeente. And I went into a drama ministry. But to support myself and my family, I took my pension, everything that I had, and I borrowed some more money and I bought a coffee shop. And I meant, okay, this was to support myself. This was my income, so I could live and I could do what the Lord has called me to do, and that is to do things like that behind me, that was in front. And then I realized after about 3 months in the coffee shop, I'm not doing anything that the Lord has called me for. I'm now managing a coffee shop, and there's so much other problems. I'm busy from 7 in the morning till 11 every night, and there's no time for me to perform. There's no time to write dramas. Wat nou gemaak? En ek het gaan bid oor die saak, want ek het dan geglo dis die Here se roeping vir my lewe, en ek het gesê, Here, wat nou? Ek het my geroep om volgens in 'n drama bediening te gaan. Ek het dit nou gedoen. Nou sit ek in die coffee shop en ek doen nie wat U my geroep het nie. Ek sal hierdie coffee shop moet verkoop, want dit was my plan gewees om inkomste die Here te kry, sê ek, die coffee shop koop nie. Dit was maar my eie plan gewees, ek by sê. En ek bid vir die Here en ek sê vir die Here, Here, as U wil hê ek moet hierdie coffee shop verkoop sodat ek kan tyd het vir die drama bediening waartoe U my geroep het, dan moet U vir my asseblief 'n verkoper stuur. I pray that the morning, the afternoon and that evening, the next morning, my manager came to me. She said, would I be interested in selling my coffee shop? I said, I didn't speak to anybody about it. I didn't tell her about it.
I said, yo, what do you mean? So I say, there's somebody I know, part of family, friend, who's coming from Durban, and he's interested in buying a shop like this. Would you like to meet with him? En die Here kan sê my, wow, Here, dit is 'n geweldige antwoord op gebed. Is dit nie fantasties nie? Ek sê, ja, natuurlik, ek gaan met hom ontmoet. Daai middag, daai selfde middag, kry sy hom, hy kom na die koffie shop toe ons gesels, en hy sê, hy stel presies in so iets belang, hy wil dit vir sy verloofde koop, en hy gaan trou, en sy het om geld geërf, en dit is nou net mooi, wat wil ek hê vir die koffie shop, en ek gee die prys, en hy sê dadelik, ja, nee, dit is fine, en dit is reg so, want ek kan hulle oorvat, en hulle, hy sê sommer ons, ons gaan moeilik oorvat, ons is klaar in PE, ons is nie meer in Durban nie, en wara, einde van die maand, vat hy die koffie shop oor, en hy skryf die check uit, en hier gaan ek bank toe met die check, en ek betaal die check, en wow, my pensioen het ek teruggekry, alles is nou reg, en daar bounce die check. En ek dink, maar Here, U het gesê ek moet die koffie shop verkoop, hierdie koper gestuur, soos wat ek gevra het, en nou is die koper die geld nie. Wat's die purpose, wat ben bang jy, wat is wrong with me? Om 'n lang story kort te maak, op die ou end, sit ek sonder 'n pensioen met 'n baie skuld, wat ek moes aangaan om die koffie shop te koop. Die koffie shop is toegemaak, want die ou het ook 'n ander ouens bedrieg, en die polisie soek hom die hele land vol, en selfs in die buiteland, en hy is buiteland toe, hy het gevlug, hy en sy verloofde, wat toch laat nie sy verloofde was nie, wat sy catering crime was, hulle is soos Bonnie and Hyde gewees, en daar sit ek die gebakte pere, die winkels en deur is gesluit, alles is geconfiskeer, ek het letterlik niks oor, en ek het die einde van die maand niks om my huispaaiement te betaal, om kos mee te koop vir my gesin nie. Dit was die grootste storm wat ek nog om was in my lewe. Ek was al in 'n klompie aan, en ek is op die oomblik ook soort van in 'n ene, maar hy is nie so erg nie. Maar dit was die grootste storm wat ek nog in was. En ek sit in Welkom, want ek soek nou werk, en ek kry 'n werk, ek kan van vakansies verkoop. En hulle stuur my Welkom vir sommer die eerste week, en ek moet daarmee mense gaan praat, dat ek nie ken nie, en ek moet vir hulle sê, jong, hierdie vakansies is wonderlik, en nou doen ek glad nie wat die Here my geroep het nie. Here, wat gaan aan? Ek sit in die hotelkamer voormiddag eet, en ek gaan op my knieë op die bed, en ek sê, Here, ek glo nie, U is my God en my koning. Ek is die kind, ek het nou die stem geluister, ek het gedoen wat ek geglo het, U van my vra, ek weet het nie gesê die koffieshop nie, dit was my eie idee, ek is jammer oor, maar nou is ek in die krisis, ek is nie knyp, ek is die storm, die golf is te groot vir my, die wind is te sterk vir my, wat nou? Piep, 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 gaan my self oor. En ek kyk, en daar staan om, Jesaja, ek weet nie van wie ek kom, Jesaja 29 vers 11, many of you may know what it says. It says, I know what I've planned for you. Voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir jou 'n toekoms gee, 'n verwagting. That's how it is. Now into lunch. Hierdie mens het vir my hoop gegee, dit het nie my probleme opgelos nie. Maar dit is die realiteit van die lewe. If you're living in this world long enough, you will have storms. You will have chaos. You will have problems. Jy gaan krisis beleef. Daar's nie 'n ander manier nie. Dis hoe dit gaan. Maar hoekom? Hoekom gebeur sulke goed selfs met kinders van die Here? Hoekom laat die Here dit toe? En as mens in die storm is, dan vra jy maklik maar, Here, hoekom met my? Wat is so verskriklik aan my? En soos ons verlede week gesien het, Here, het U my dan nie meer lief nie? Want as U my lief het, moet dit mos goed gaan met my. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel oor storms. Die eerste gedeelte wat ek wil uithaal uit die Bybel uit, kom uit Daniël. My name is Daniel, so it's a book very close to my heart. And one of my favorite stories, other than, of course, David and Goliath and all the things that sucks. But is it Simpson? What's his name in English? Samson, yes, Samson. And all his stuff was always wonderful to read. But, of course, Daniel. That was one of my favorites. In Daniel 6 lees ons moet nou vir onthou wat met Daniel gebeur. Daniel het geleef in die tyd so 600 voor Christus. He was a Jew living in Israel, and then King Nebuchadnezzar came and he took the Israelites from their land and he took them away. Hy het hulle weggevoer in ballingskap daar na Babylonie toe, dis die huidige Iran. Julle sal weet waar dit is, nou so noordoos van ons af. En hy het hulle weggevoer en daar sit Daniel en Daniel en sy vriende, maar nou verloop die tyd, hulle is in ballingskap. 10 jaar, 20 jaar later, 50 jaar, 60 jaar later, nou is Nebukadneser al dood,
die Babyloniërs is nie meer eens in bewind nie. Die Babyloniërs was na die Assiriërs die tweede groot wêreldgrootheid. Intussen het die Mediërs en die Perse oorgevat. Hulle word was die derde groot wêreldgrootheid. En daar het hulle 'n koning met die naam van Darius. Die koning Darius het soos die ander konings van Babel en soos die konings van Persie het agtergekom, maar hier Daniël is 'n besonderse man. His name means the righteous man of God. And he was really a righteous man. And King Darius, he made Daniel one of three ministers, prime ministers, in his government. One of only three. So Daniel was a Jew and he had a besonderse plek gekry, posisie gehad. En natuurlijk was die andere ouders in die omgeving een bietjie jaloers op hom. They were so jealous upon him. They were looking for things to get him into trouble. They were looking and looking and looking and they couldn't find anything because Daniel was a righteous man of God. And then they decided, wait a bit, Daniel, he loves to pray. Let's find something about his faith. And then they went to the king and they said, Koning Darius, jy is mos so 'n wonderlike koning. Daar's nie nog 'n koning soos jy in die hele wêreld nie. Jy is die slimste koning. En weet jy wat sal wonderlik wees? As jy's 'n koning, as jy 'n dekreet uitvaardig, you must make a law that must tell everybody for one month to pray to nobody else than to you, the king of Persia. Sal dit fantasties wees as jy, want jy is so goed. Koning, doen dit, en hulle smeer so 'n bietjie die hele pas kom. En koning Darius, ja, hy laat homself float steur hulle. En hy sê, goed, okay, yes, let's do this. Let's make a decree, for one month, you must only pray to me, nobody else. En natuurlik, al die mense het gehoor gegee, behalwe Daniel, want Daniel was 'n kind van die Here. En wat doen Daniel? Ons lees nou in Daniel 6. Daniel gaan, soos hy gewoonte was, na sy dakkamer toe, bo op die dak, waar almal kan sien, en drie keer 'n dag kniel hy voor die Here, almal kan sien hy kniel, en hy bid tot die Here. Nou verstaan ek nie mooi wat Daniel se plan was nie, want ek dink as ek in die situasie was, sou ek dalk gedink het, goed, ek hoef nie my oë toe te maak om te bid nie, nee. Ek bedoel, ek bestuur baie keer en dan maak nie my oë toe as ek bid nie, die Here vra nie. Ek kan maar vir hierdie maand net nie op my knie gaan nie, dat niemand sien ek bid nie, ek hoef nie my foto te maak nie, niemand gaan weet, ek bid eintlik, maar niemand weet ek bid nie, so ek gaan nie in die moeilikheid kom nie. Maar nie Daniel nie, nee, Daniel wil vir almal wys, ek glo die lewende God, ek kan bid nie 'n koning nie, ek kan bid die lewende God, en dis wat hy doen. En dan kom al sy vyande, hulle kom na die koning toe, hulle sê, koning, het u nie 'n bevel uitgevaardig nie? Ja, sê die koning, ek het. Koning, u sal my nie glo nie, maar hierdie Daniel, hierdie eerste minister, hy is besig om tot sy God te bid, kan nie glo, hy het die bevel net geïgnoreer, hy maak asof hy nie die koning is nie, dit is chaos, mens kan nie so iets toelaat nie. En die koning was lief vir Daniel, ek bedoel, daar staan koning Darius was hartseer. The king was really sad about what happened, and he thought of a way to get out of this. But the accusers came back and they said, King, you must do something. This is chaotic. Daniel prayed only to his God. He's not honoring your law. And then against his will, King Darius gave the command. And they took Daniel hostage. And they threw him into the lion's den. Jy het al gehoor van die leeu. Daar beland Daniel in die leeukuil saam met 'n klomp honger leeus wat gereed is om hom te verslind. En koning Darius, nadat Daniel in die leeukuil gegooi is en die leeukuil verseël is, gaan terug na sy paleis toe, maar hy kan nie slaap nie. Daar staan in die Bybel, hy kon niks doen om die tyd te verwyl nie. Hy het die hele tyd net gedink aan Daniel. Hy was bekommerd oor Daniel, hy was hartseer geweest oor wat gebeur het. En die volgende oggend vroeg, omdat hy nie kon slaap nie, het hy opgestaan en hastig na die leeukuil toe gegaan en hom in die kat te hê. He called out, he said, Daniel, did your God protect you from the lions? And then he waited. And a voice from inside the lions then called out, yes, King Darius, my God het sy engel gestuur om die bekke van die leeu toe te bind, sodat ek niks aangedoen het. In hierdie krisis, in hierdie storm van Daniel, omdat hy getrou was aan die Here, omdat hy die Here vertrou het,
het die Here dit gedoen. Ons lees daarso in vers wat ek net gou vir julle daai vers kry. Dit staan so mooi. Daniël 6 vers 24. Toe Daniël uit die leeukuil gehaal is, was daar geen letsel op hom nie, omdat hy op God vertrou het. Because in the midst of the storm, God wants us to have faith in Him. God wants us to trust Him. That's why He allows storms in our lives. So we can learn to trust Him even more. Een ander story, wat ongelooflik is, is die story van Petrus. Ek julle al van Petrus, nou hy is een van die 12 disciples. Peter, Simon Peter. Hy was die ou wat Jesus 3 keer verraai het, verloon het eintlik. Want gesê, ek ken nie hierdie man na Jesus kruis, soos in hegtenis daar nie. Maar hierdie selfe Petrus, ons lees daarvan in Matteus 14 en ook in Markus 6, maar wat gebeur is, Jesus gee die skare, onthou julle die meer as 5000 mans, hy het in 'n groepie gaan sit en toe, het hy die 2 visse en die 5 brode gebruik, en hy het dit alles gebruik en hy het vir hulle kos gegee, en toe hy vir hulle kos gegee het, toe hulle kom hulle terug en toe sê hy vir sy disippels en ons lees daar en is baie interessant die Griekse woord wat daar gebruik word. Hy het hulle gedwing. Hy sê nie vir sy disippels klim in die skei nie. Daar staan hy het sy disippels gedwing om in die skei te klim en so lank na die oorkant van die meer te vaar. En dit is wanneer hy gaan bid en toe kom hy in die vroeg in die môre toe hulle die hele nag op die see was, toe breek daar 'n storm uit. Toe waai die wind en die golwe gaan op en af en hulle is in die moeilikheid en terwyl hulle in die moeilikheid is, hy het hulle gedwing om die skei te klim en in die storm in te gevaar. Let wel. Hoekom? Dit is wat hy gedoen het. Toe kom hy op die see op die water aangeloop na hulle toe en hulle sien terwyl hulle roei en stoei en bang is vir die groot storm, sien hulle kom iemand na hulle toe aangeloop en hulle dink dis 'n spook. En Jesus sê vir hulle moenie bang wees nie, dit is ek, Jesus. En wat doen Petrus? Petrus se woorde daarso in ons lees daar van Matteus 14 is ongelooflik wat Petrus sê. Petrus sê die Here, as dit U is, laat hierdie storm asseblief bedaar, ons kan dit nie uithou nie. Nee, Petrus sê, Here, as dit U is, sê vir my om op die water na U toe te loop. Isn't that bold? Lord, not take the storm away, not calm the storm, but tell me to walk on the water to You. That is faith. Faith my God. En die Here sê, kom, dis ek. En Petrus sit sy voet oor die skei in die water en hy kyk na die Here en hy loop. Tree vir tree en hy loop in die water. Want hy glo in sy God. En terwyl hy na die Here toe loop op die water, en dis nie eers kalm water, dis swembadwater, dit is stormwater. Golwe wat op en af gaan. Toe sien hy, o God. Hier kom 'n groot brander aan. Hier kom die wind sterk. En toe hy wegkyk, toe hy sy oog van Jesus afhaal, toe begin hy sink en hy skree, "Help Here, ek vergaan." En onmiddellik steek Jesus sy hand uit. Hy tel vir Petrus. Hy tik hom op out of the water. That is faith. Faith for Peter, although his faith at the end cost him. Want dit is wat die Here vir ons kom leer oor krisisse. Die Here kom ons sê oor storms. Wanneer jy in die storm is, kan jy kies om vir God te verkwaal. Jy kan kies om te sê waar is God? Maar God wil hê jy moet kies om hom te vertrou. God wants you to trust Him. God wants you to have faith in Him. God wants you in the storm sometimes, so your faith can grow. Jakobus, Jesus se broer, skryf in Jakobus 1, hy sê, wees baie bly wanneer allerlei beproewings, allerlei storms oor julle lewe kom, want dit stel julle in staat om te volhard, en die volharding moet eintlik volgehou word, sodat julle geloof kan groei en tot volle geestelike rypheid kom. I just want to end off with a short story because I see my time is running out. In 1858, there was a Frenchman, I think it could only be a Frenchman who was so daring to do a stunt like that. He walked on a tight road with a diameter of 2 inches. He walked across the Niagara Falls on June, 30th of June, 1858. His name was Charles Blaudin. His real name was actually something else, I think Francois somebody, but he called himself the great Blaudin, because he had long hair. And his manager's name was Henry. And the first time
He had people coming together. They had 25,000 people on both banks of the river watching what he's going to do. And there's a picture of him walking on the tightrope with a balancing pole across Niagara Falls. He was 4 years old when he started walking on tightrope, so for him it was so natural. He said to the people before he started walking, he said, "I don't prepare for disaster, because if I prepare for disaster, it will come. I just trust that I will be able to do this." En hy het oorgeloop. Daarna het hy vir die mense gesê, "Kom volgende week terug, dan gaan ek dit weer doen." Maar dan toe het hy 'n sap oor sy kop getrek en het geblinddoek gedoen. Daarna het hy die sap afgehaal en teruggeloop agteruit. So gemaklik was hy. Hy het op 'n stadium gaan sit in die middel op sy een been. En toe het hy gevra dat hulle met 'n boot afvaar. Hy is net 60 meter bo kan die afgrond van die afvalle. Het hulle met 'n boot gevaar en toe het hy 'n stoutjie laat afsak met 'n hoek aan, en hy het 'n bottel wyn wat hulle vir hom aan die vasgemaak het met 'n mandjie, het hy opgekontrol en hy het 'n glasie wyn gedrink daarbo terwyl hy op hierdie tou in die middel van die Niagara waterval het. En toe het hy oorgeloop en toe kom hy terug, en die Amerikaanse president was daar, en ek dink dit was omtrent hierso by die 14de Julie gewees. Op die 4de Julie, wanneer is die Amerikaanse Vrydag, die 4de Julie, né? Die 4de Julie, toe sien die Amerikaanse president daar, nog meer mense is daar om te kom kyk, en hierdie ou, niemand kon glo wat hulle sien nie. En toe sê hy vir hulle, "Who of you wants to get on my back so I can carry them across?" And we asked that, everybody was quiet. Nobody wanted to get on the great Buddha's back for him to carry you across, because they didn't trust him. But he had a manager called Harry. Wat was Harry se vanne weer gewees? Ek kan hom nie mooi onthou nie. Harry, ek gaan nou gou vir julle kyk. Harry Kalkbrenner. En Harry Kalkbrenner het vir die mense gesê, kom, en toe niemand wil kom, het toe sê Charles kom, "Klim jy op my rug." En toe hy hom op sy rug het, toe sê Charles kom hierdie woorde, toe hy op die rand van die afgrond staan, sy eerste voet op die tou, toe sê hy, "Harry, always look up, never look down, and trust me with your life." En dis wat die Here vandag vir jou sê. As jy voor die rand van die afgrond staan, as jy in die middel van die storm staan, always look up, never look down, and trust me with your life. Amen. Here, ons geloof skiet so ver te kort. Wanneer die storms kom, raak ons so gou bang, soos wat Petrus ook al bang geraak het en gesink het. Maar ons gebed is dat U vir ons geloof sal gee, dat U vir ons vertroue sal gee, dat You will help us to trust You with our lives, with everything we've got. Because You are trustworthy, You will not forsake us. Thank You for that. Ons bid dat U ons geloof sal bou, dat U ons geloof sal versterk. En ek wil kom bid vir elkeen wat daar vanoggend in 'n storm is. Elkeen wat vanoggend 'n krisis het en nie weet watter kant toe nie, nie weet hoe om dit te hanteer nie. Ek bid dat U dit vir hulle sal hanteer, dat U vir hulle die geloof sal gee in hierdie storm. In Jesus naam. Amen. I just want to end with what happened after I received that SMS. I got a phone call from somebody, and they set up a meeting with somebody else. And to make a long story short, at the end of the month, that person that I've met paid in 5,000 rand into my account. That was enough at that stage to cover all my expenses for the month, because the Lord came through in the midst of the storm.